Toe ek tot bekering gekom het, het ek 'n keuse vir Christus gemaak en die deur vir die duiwel toegemaak. Dit beteken nie dat die duiwel ophou om na my te roep, om weer die pad van sonde saam met hom te loop nie. Die roep na 'n lewe in sonde en om buite God se wil te wees, bly altyd van ons lewe waar. Die vraag is, wat maak ons met hierdie gedurende roep van die duiwel na ons om weer die pad van sonde te loop? Romeine 6 vers 8 tot 11 sê ons moet nou saam met Christus lewe. Christus se oorwinning oor die mag van die sonde gee ook vir ons oorwinning oor die mag van sonde. Christus se opstanding uit die dood is 'n duidelike bewys dat hy die mag van die sonde gebreek en vir ons 'n nuwe lewe gebring het. En soos Christus nou lewe vir God, moet ons wat in geloof een met hom is, ook opstaan uit ons sonde en elke dag saam met hom vir God lewe. Dalk voel jy dat hierdie roepstem van die duiwel om weer terug te keer na 'n lewe van sonde vir jou te groot is. Dat Jesus Christus uit die dood opgestaan het en die mag van die dood oorwin het, is baie groter. En as jy hom met jou stryd teen die sonde vertrou, kan jy die nuwe lewe in Christus leef. Glo jy dat Jesus Christus wat uit die dood opgestaan het, ook vir jou kan help om op te staan uit jou lewe van sonde en elke dag nuut saam met Christus te leef? Waarom vertrou jy hom as die oorwinnaar nie met jou daaglikse lewe saam met hom nie? Dink jy werklik Christus kan jou nie help om te lewe soos hy wil hê nie?